Goeiemôre, Dok Met wat praat. Nou ja, nou 3 weke lange vakansie in die buiteland. Een van ons buurlande het nou tot 'n eind gekom. En ja, dit was 'n heerlike tyd van rus. Goeie ondervindings gehad, mooi gesien, maar daar's 'n paar klompie goed wat my gekwel het. Armoede was een van die goed wat my geweldig gepla het. Daar was soveel armoede, mense wat in asblikke bly, mense wat in haglike omstandighede woon, mediese sorg wat baie, baie, baie skaar is, korrupsie wat hoog, hoog, hoog aan die orde van die dag is. Elke ou probeer om 'n geldjie uit jou te kry deur korrupsie. Selfs die manne met die uniforms het probeer om was korrup geweest en het probeer om geld by jou te neem. Maar wat 'n mooi land is dit net nie. Mooiste palmbome, mooiste goue strande, alles is pragtig, lieflik, maar die armoede was vir my net te veel. En weet jy dat daar vir my 'n plek voorberei word in die hemel waar daar goue strande gaan wees? Daar gaan glasse see wees. Daar gaan geen korrupsie wees nie. Daar gaan geen armoede wees nie. Daar gaan geen gebrek wees nie. As jy dalk siek is en jy is dalk 'n persoon wat gestremd is, daar gaan nie gestremdheid wees nie, want ons gaan verheerlikte liggame hê. Die plek wat my koning vir ons gaan voorberei het. En dit is iets om uit te sien, iets waarvoor ek nie kan wag nie, om die koning van konings van aangesig tot aangesig te sien en by my hemelse tuiste te wees, die plek wat hy vir my gaan voorberei het. Dit gaan die mooiste, die skoonste, die wonderlikste plek ooit wees. Herlewingsgroete.